Moenie die woordeerediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons kyk na Jesus se woorde persoonlik aan ons en ons gaan hierdie week afsluit met die boek van Johannes en hierdie reeks klaarmaak van Jesus se woorde direk aan jou en my. Kom ons kyk Johannes 21 vers 18. Hy sê: "Toe jy jonk was, het jy self aangetrek en jy kon stap waar jy wou. Maar as die ouderdom jou inhaal, sal jy dit nie eens meer kan doen nie. Jy sal maar net jou hande vraan kan uitsteek. Anders sal jou dan kom en jou aantrek en jou dra waar jy nie wil wees nie." Jesus praat hier iets van, kom ons sê, filosofies oor die seisoene van 'n mens se lewe, nê? Dat in die begin het jy baie beheer en jy doen alles self en jy's baas en jy gaan wie jy wil, trek aan wat jy wil en alles, en dan sê hy, soos wat jy ouer word, kom maar 'n tyd wat jy net jou hande kan vraend uitsteek en ander mense moet jou aantrek en ander mense moet jou vat waantoe jy dalk nie eers wil gaan nie. Maar hy praat ook hier 'n diep geestelike les, wat hy jou leer iets van hoe werk jou geestelikheid. In die begin van jou lewe geestelik kom jy tot bekering omdat jy nie wil hel toe gaan nie. Dit is jou grootste vrees. En jy kies God net vir hy moet nou iets vir jou doen. Maar hoe meer jy geestelik groei, hoe meer word jy geestelik volwasse in die lig van jy gee beheer weg. En jy sê vir die Here al hoe meer, laat U wil geskied, laat U wil geskied. En hoe langer jy die pad geestelik stap, hoe meer kom jy op 'n punt waar jy sê, dit gaan glad nie meer oor my nie. Dit gaan glad nie meer oor hemel en hel en vrees nie. Al waaroor dit gaan is, ek wil aan U gehoorsaam wees. Ek wil doen wat U wil hê ek moet doen. My hele doel van my lewe is om U te verheerlik. So, hy praat hierso met Petrus en hy sê, jy gaan groei geestelik, soos almal gaan groei. So kom ons bid, Here, kom ek wil groei en al hoe meer beheer verloor en al hoe minder van myself en al hoe meer van U. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons bid vir groei, groei in ons eie lewens. Here, in die begin wil ons so baie goed beheer, ons wil almal beheer, ons wil alles beheer. En hoe meer ons 'n pad saam met U stap, hoe meer kom ons agter U beheer. En ons kan oorgee en ons kan vertrou, want U weet die beste. Here, hier is ons lewens, vat dit waantoe U wil, doen met ons net wat U wil, Here. Ons gee ons oor aan U, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.